Good morning, Gr10s. We are again busy with equations. Goeiemôre, Gr10s. Ons besig met vergelykings. Lucy sukkel 'n bietjie met vergelykings, maar met oefening sal dit alles in plek kom. Goed, kom ons kyk gou-gou. As julle kan terugdink aan die vorige klas, het juffrou vir julle gesê dat wanneer ek 'n kwadraat in my uitdrukking het, dan neem ek alles na die een kant van die is gelykaan en stel hom gelyk aan 0. I've taught you that if there's a square in the equation, you take everything to the one side and you equal it to 0. In this case, you can do exactly the same. If you take everything to the one side of the equals to and you equals it to 0, dan as ek klaar is daarmee, kan ek faktoriseer. Dis die verskil tussen twee vierkante. Not 3, 6. Difference between two squares, and then I've got the zero factor law, so of x plus 6 is 0, of x min 6 is 0, en daarom kan ek dan gesê, x is gelyk aan minus 6, of x is gelyk aan plus 6. Ek het twee antwoorde vir x kwadraat. Goed. Daar is ook 'n ander manier om dit te doen, en dit is ook die manier wat die handboek vir julle verduidelik. Gr10s, maar juffrou waarsku jou. As jy die geneigtheid het om by vierkantswortels die plus minus voor die wortel te vergeet, moenie hierdie metode gebruik nie. Gebruik eerder alles een kant toe faktoriseer. If you are in a habit of forgetting that a plus minus must go in front of a square root, then don't use this method. As ek x kwadraat het en ek wil net vir x alleen aan die een kant kry, dan kan ek aan beide kante dit verhef met 'n wortel. Maar dan weer moet ek my plus minus altyd onthou, anders gaan jy net die helfte van die antwoord kry. So dan kan jy sê x is gelyk aan plus minus 6. En ja, Gr10s, dis korter en makliker, but then you must remember to insert the plus minus. Let's do this one. If you do the factorizing method, alles een kant toe, gelyk aan 0, ons faktoriseer, haal eerste, my 3 uit as 'n GGF, dan bly daar oor x kwadraat minus 16. Dan faktoriseer ek verder. Ek het 'n x plus 4, x min 4, en dan het ek weer my 0 faktorwet wat sê x plus 4 is 0, of x min 4 is 0. Onthou, ek kan die 3 laat verdwyn deur oor die is gelykant te vat, en ons het 0 gedeel deur 3 is 0, dis waar die 3 heen verdwyn. So in hierdie geval is x gelyk aan minus 4 of plus 4. That's the long way, the safest way. Die ander manier is deur nie alles een kant toe te vat nie, en dadelik net dood eenvoudig te sê, I'm dividing on both sides with 3. Now I get the square root on both sides, remember? Your plus minus in front. As jy dit onthou, is hierdie kort metode 100% reg. En dis vinniger, en dit dink ook makliker. But you must remember the plus minus. In this case, this is not factorizable. Alles is aan die een kant gelyk aan 0, so nou moet ek faktoriseer. Hy is nie faktoriseerbaar nie, en as hy nie faktoriseerbaar is nie, kan ek die 25 na die ander kant van die is gelyk aan neem, en ek kan sê, x kwadraat gelyk aan minus 25. Gr10s, as ek iets met homself maal, kan hy nooit negatief wees nie. If you multiply something with itself, it can never ever be negative. Because if there's a minus in front, a minus times a minus gives a positive. So it can never, ever be negative. So there's no solutions for x in this case. En as ek skryf, daar is nie 'n oplossing nie, is x element, geen element van hierdie hele getalestelsel nie. That's the mathematical way
of writing it. Jy kan dit ook in woorde skryf, geen oplossing. Juffrou meer van die wiskundige manier. Hierdie kant, there's again 2 ways of doing it. The shortest way by getting the square root on both sides. So if you get the square root on both sides, remember the plus minus in front. Dan het ek x plus 5, wat gelyk is aan plus min 3, en ek kan net 5 oorvat, so dan het ek minus 5 as ek hom oorvat, plus min 3, en dit gee vir my 2 antwoorde. Minus 5 plus 3 is minus 2, or minus 5 minus 3 gives you minus 8, and that's my 2x values. If you want to do it the long way, by assuring that you play safe, then you can multiply this out. So ek kan die hakie 2 maal gaan skryf. Ek kan dit uitvermenigvuldig, dan word dit x maal x is x kwadraat, x maal plus 5 plus 5x. 5 times x gives me 5x, soos ek hierdie al gedoen. 5 maal 5 is 25, en dan kan ek die 9 oorbring, dan word dit 'n minus 9 is gelyk aan 0. So if you simplify that, you get 2x squared plus 10x plus 16, en nou kan ek hierdie ook faktoriseer, en dit gee vir my, kom ons kyk, 8 times 2 gives me 16, and I need positive, so it's going to be plus 8 plus 2. So now I've got the zero factor law, x plus 8 is gelyk aan 0, of x plus 2 is gelyk aan 0, daarom is x gelyk aan minus 8, of x is gelyk aan minus 2. Kry presies dieselfde antwoorde. This is the longer way, but then again, if you forget your plus minus, it's better to go the longer way and make sure you get your marks. Goed, hierdie ouetjie weer eens graad 10, kom ons kyk. Ek gaan 'n hele een hakie kwadreer. If I square one thing, then the answer can never ever be negative. Why? Say for instance, this is a negative. If you square a negative, it's a negative times a negative. En 'n minus maal 'n minus gee altyd vir jou plus. So hier het x ook nie 'n waarde nie. X het nie 'n waarde nie, want 'n kwadrering kan nooit vir jou 'n negatiewe antwoord gee nie. So, if you ever get something like this or like that, the answer can never ever be negative, and then you simply write your answer as no solution. Graad 10, dit is dan ons vergelykings vir vandag. Gaan oefen uit oefening 2, bladsy 49. Juffrou sal vir julle die huiswerk op die groep sit. Lekker oefen. Sien môre.